Raadsel 657 AM, die program Lewensvreugde, professor Pieter wat daar die woord bedien regoor Suid-Afrika om 9:30 elke sonoggend, maar omdat jy hier is, is daar vir jou 'n uitsending, 'n heruitsending Saterdagmiddag om 2:00. En dan ons lokale radioprogram Ekurhuleni FM 93.9 en maandag tot donderdag anders se gospel shows 8:00 tot 10:00. Skakel asseblief gerus in. Spirit,
And we hand over this service now to the Holy Spirit, Lord. We pray and ask in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. I'm ready. Are you ready? Amen. Eerste ding. Ek wil net vanoggend met trots liefde my hart aankondig dat die gemeente weet dit dalk nie, maar ek wil dit net vanmôre sê is dat ons het twee manne in ons midde wat grade ontvang het gister by die universiteit en hulle is natuurlik nou nie meer net gewone pastore, hulle is nou slimmer as gewone mense. Ek wil voorstel vanmôre aan julle dokter Jean-Pierre Miller. Amen. En dokter Gabi Smit, sy sit daar agter. En dan ook net vanmôre wil ons 'n baie spesiale persoon in my lewe geluk sê. Sy het twee doktorale grade verwerf en gister weer een verwerf. En die universiteit het daartoe aangestel as 'n professor in die fakulteit historiese teologie en dis natuurlik my vrou wees.
geld van hulle oor toe. Kom ons gee vir die Here 'n fenominale hande van ons. Ons is hier vanmôre saam om jou mense te eer of mense te aanbid en nou ons is hier te saam om God te loof. Want hy is waardig. Is dit waard vanmôre? Ek is regtig bly, ons is nie 'n menslike bediening nie. Hier is nie Pieter van Wyk bediening nie. Hier is nie J.P. Miller bediening nie. Hier is nie Derek Olivier bediening nie. Hier is die bediening van die Heilige Gees van God. Halleluja. Al die eer aan die Here, al die eer aan God, al die eer aan die Vader. Die Here weet vanmôre, ons is hier om hom as God te eer. Kom ons doen dit met oorgawe en ons doen dit met die liefde van die Here in ons hart. Amen. Amen. Flow like a river.
It shall fall like the rain. It shall fall on God's people again and again. And the glory of the Lord shall fill all the earth. And the Spirit of the Lord shall come. Ek bring ons vanmorgen weer die Heilige Gees is in ons midde. Amen. Kom ons sing vanmorgen die liedjie, is een krachtige liedjie, is een gesalte liedjie. Hierdie kom direk in die woord van die Here uit. Dat ek namens U kan spreek, so spreek die Here. Ek
dankie vir hierdie genade. Ek dankie Here dat ek vanmôre kan sê wat U vir my gesê het om te sê en ek eer U daarvoor. Vader, ons wil bid vir hulle wat vanmôre hier is. Vanmôre hulle wat die duivel het kon regkry om hulle weg te hou. So vader, dat God na hulle sal wees. Want vanmôre sal hulle mis. Een van die grootste boodskappe in die hart van God in hierdie tabernakel. Heer, ek wil bid vanmôre dit wat ons gesing het en slotte dat hierdie koortjie, hierdie profesie uit die woord van God in hierdie tabernakel vir God sal word. Dat het sal vloei soos rivier. Dat het sal val soos reën. Dat die heerlikheid van die Here hierdie plek sal bederf. In die magtige naam van Jesus Christus die Here. Maar kyk vanmôre spreek die Here. Daar is 'n dag gewees toe het my seun gegee om op hierdie aarde te loop. Ja, spreek die Here. Hy is my gesalfde gewees. Hy is die gesalfde van die hemele en wat op hierdie aarde geloop het en wat gesterf het aan die kruis wat ek opgewek het en hom met krag verklaar het as my seun. En omdat ek hom opgewek het, jy wat in hom glo, het die salwing wat ek vir hom gegee het begin erwe. Jy is my gesalfde op hierdie aarde. Maar kyk, spreek die Here, die poorte van die hemele en sal nie gesluit wees nie. Ek sal vir jou 'n salwing gee om jou deur te dra in die laaste uur. Ja, spreek die Here, wees het ek jou nie agtergelaat nie. En jy wat vanmôre hier staan en nie weet of jy moet aangaan nie. En jy wat vanmôre hier staan en nie weet van die toekoms en nou nie, ek is die Here jou God wat jou geroep het met 'n ewige liefde. En sal ek jou begeer en verlaat as ek jou my gesalfde gemaak het. En kyk, spreek die Here, ek het jou geroep en jy's vir hierdie dag, vir hierdie uur. En ja, spreek die Here, jy wat dink vanmôre ek kan niks met jou lewe doen nie. Is ek nie die gewer van alles? Het ek nie die aarde wat donker en duister was omvou lewe en lewe gegee nie? Hoeveel te meer jy wat my kroonskepping is, hoeveel te meer sal ek jou gebruik en jou oprig as oorwinnaar? Want ek bly die Here jou God en staan vanmôre en weet my oog het nog nooit afgedwaal van jou af nie. Spreek die gees van die Here jou. Amen. Amen. Halleluja. Baie dankie, die Here is met jou, jy kan jou sitplek neem. Ek wil graag vanmôre van hart tot hart praat. Ek wil nie vanmôre oor die algemeen praat nie, maar ek wil vanmôre van hart tot hart praat. Die Here is 'n ewige Here en hy is 'n lewendige Here. Hy is 'n God wat nog met mense praat. Amen. En ek wil hê ons moet vanmôre hoor wat die Here aan hierdie gemeente wil sê, ook aan ons besoekers, want ek glo jy is nie per toeval hier nie, jy is hier met 'n rede. Terwyl ek vanmôre afgesonder het, laas nag en vanmôre vroeg, die aangesig van die Here te soek en die Here se gees deur my begin bid in die volmaakte wil van God en aan my 'n woord gegee vir vandag. Hierdie is een van daai boodskappe wat die Here nie wil oordra na môre toe nie. Hierdie boodskap moet die Here vandag vir jou gee sodat jy vandag kan hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Ek glo vanmôre met my hele hart dat die Here in die eerste plek met my gepraat het. Ek glo vanmôre met my hele hart dat die Here in die tweede met jou gaan praat vandag en ek glo dat
God vanmôre vir jou een woord het. Die boodskap van die Here is eenvoudig en normaal. Ek het nie ander woord om het uit te druk nie, maar dit maak een hemelse verskil as ek vanmôre gaan ag gee op hierdie woord. Ons lewe in werklik moeilike tye. Die hemel weer, daar was nog nooit een tyd soos nou nie. Nie op die aarde voordat ek gebore is nie, en ek weet een ding, al sterwe ek, gaan dit net slechter raak op die aarde. Nie omdat ek dit so wil hê nie, maar omdat die woord van die Here dit so vertel het. Die apostel Paulus, toe hy geskryf het vir Timoteus, en hy vir Timoteus gesê, Timoteus, daar kom swaar tye in die laaste dae, spreek die Gees van die Here. Weet ek nie, of Paulus besef het, wat hy gesê het nie. Al wat ek weet, hy het het genoteer, hy het gestuur, en vanmôre kan ons het lees in daardie brief aan Timoteus. En ek moet vanmôre saam met Paulus stem, ons leef in swaar tye. Mense vandag is meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Jy sal eerder met die viswater lê op 'n sonndagmôre en eerder party jou op 'n saterdag aan en jou lewe verkoop en as om die Here te kom dien in gees en in waarheid. Ons leef in moeilike tye. En ek wil ons moet vanmôre weet dat Suid-Afrika gaan het weer baie sleg gaan, nie na vandag, so lang van vandag af nie. Suid-Afrika is bezig om bankrot te raak. Suid-Afrika is bezig om nie meer te weet wat kant toe links of rechts nie. Ek weet nie al hoeveel biljoene die wereld in hierdie land in belê nie, hulle belê dit in een graf wat geen terugvoering van gee nie. Sê hulle belê, kan ek die brief vir julle stuur. Hy het eerste keer gedoen, hy het gesê, hy gaan die mense hou. Nou moet hy om verskoning smeer, omdat hy net in Afrikaans gepraat. Meneer, hoe mooi hoor wat ek vanmorgen vir julle sê. Hier kom het in, ons sal God moet vertrou, want alles wat binnen ons is. Amen, amen. Maar ek sê nie vanmorgen, wanneer jy op jou laaste is en jy God vertrou, is juist die tyd wat jy afgeval word. Luister na die woorde van Godse woord. Matteus 27 sê daar. Ons het nog van op vers 39 lyk het. Ons kan het begin is as jy. Ons kan maar die hele Bybel gebruik. Stop het nou Pieter, begin die meeste tyd wel. Ons lees vanaf uit. Ok, 39, ons stop al. En die voorbijgangers het om gespaard terwijl hulle hulle hoofde skud en sê, iemand die tempel afbreek en 3 dae ophou. Red die self. As jy die seun van God is, kom af van die kruis af. En so het ook die hoge priester saam met die skrifgeleerdes en die ouderlinge gespot en gesê. Ander het hy verlos. Homself kan hy nie verlos nie. As hy die koning van Israel is, laat hom dan van die kruis afkom en ons sal aan hom glo. Hy het op God vertrou. Die vertroue wat Jesus in God gehad het, was algemene kennis. Almal het geweet, hy vertrou op God. Almal. Almal het hom hoor sê, dis dat nie ergens in die Bybel opgeteken nie, maar almal het hom hoor sê, want dit was algemene kennis, ek vertrou op die Here. En ek neem het vanmorgen mooi oor, hoeveel keer het jy al gesê, ek vertrou die Here, en dan val alles plat om jou, maar nie skam wees nie, die Here kan het getuig vanmorgen, kyk aan die hande, dit is precies waar ons was, is dit nie waar nie, en weet jy wat, dan kom al die goddeloose mense om ons, en hulle kap ons, en hulle slaan ons, en hulle sê vir ons, hoe, hoedie, jy het nou ons op die Here vertrou, laat die Here jou wel. Ach meneer, kan jy my nie net bykie geld geen op my pijn nie, ook nog jy is een Christen. Nou waar jy my is om daar om jou te help. Maar waar is jou vertrouwe in God nou? Het is vir ons is. Het is vir ons is. En die Heer het vanmorgen vir my vertel. En ek neem het mooi hoor. Ek praat die lichterik nie. Elke man en vrou wat vanmorgen het besluit gaan leef om die Heer hulle God te vertrouwen. Hulle sal die
Hy sê net op God vertrou. Hy moet op God vertrou. Ons vertrou ons op die Here, dan lag hy daar vir ons. Laat hy ons nou verlos as hy in hom behaag, want hy het gesê ek is die seun van God. As jy vanmôre sê ek is 'n kind van God, verklaar jy baie meer dinge as net wat jy sê. Amen. Dan verklaar jy ek vertrou die Here absoluut in my lewe. Ek vertrou God met alles wat ek het, want ek is sy kind. Want die Bybel sê God sal my nooit begeer en my nooit verlaat nie. Kan ek daarmee kom? Amen. Oor mense moet nie jou aandag aftrek deur kinders of iemand nie. Kyk na my as jy, want die duiwel sal enige ding probeer om jou van hierdie woord af te kry. Want hy wil nie hê jy moet God vertrou nie. So vraag maar vanmorgen of ek nie mooi prof is, al sit sy nou daar. Maar kyk nou maar na my vanmorgen en kom ons hoor wat die gees van die Here en die van die Here sê. Ek sê vir jou vanmorgen, as jy op jou laaste posisie is, sal die Bybel jou geloof en jou vertroue in die Here aanval. Maar weet jy wat, die vertroue wat hy gehad het, wat ons gelees het in Hebreërs, het gewerk van die derde dag het Jesus opgestaan. Halleluja. Toen het vir die wereld gelyk het om God om verlaat het, was God in die agterkant besig om 'n heerlike opstanding te bewerkstellig. Halleluja. Ek neem het vanmorgen hoor. Terwyl die wereld jou spot met jou geloof in God en jou, een lach en een bespotting maak van jou, weet, God is agter die skerms besig om vir jou plan te bewerk en jy gaan die heerlikheid van die Here aanskou. En ek al die kom. Halleluja. Halleluja. Die Heer het vir my vanmorgen gesê, ek moet vir jou sê, ek weet nie wie jy is nie, maar het eerste vir my gesê, want ek weet, het, ek weet wat het is om voor God te leen, te twyfel en niks te heen, en geen hoop en geen niks te heen, ek weet wat het is, ek was daar. En ek wil vanmorgen vir jou sê, God het vanmorgen met my gepraat en gebed, ek het deur gebid, ek het deur gepraat met God, en God het vir my gesê, ek moet vir jou sê, vertrou my net, moet nie knak onder die druk van die wereld. Amen. Moet nie knak nie. Ek het jou in die begin van my boodskap gevra om jou Bybel by die hand te hou en nou wil ek hier het opvat. Nou moet jy saam met my lees. Ek wil hê elkeen wat 'n Bybel wil met moet saam met my lees en hierdie skrif in jou Bybel onderstreep en merk en dit deur by die teek wat voor lê, want jy gaan dit nodig kry. Woensdag aan van die bidtuur gee my kom vertel, weet jy wat het jy geprofeteer en gepreek het, het vir my gegee en ek is woensdag aan hier om dit vir jou te sê. Wie van julle wil vanmorgen keuse maak om te sê, ek gaan God vertrou. Amen. En ek wil net vanmorgen hoor, broer en suster, die ons grootste vyand is enig buite van die kerk, die is enig in die kerk. Amen. Is enig in die kerk, met jou aanval. Ek was gister dit gehoor, word ek sleg gesê en aangeval. Maar weet jy wat, het is soos water op een afval op my skouers. Want ek is met God bezig. Ek vertrou die Here. Kan ek amen vraag? Ons vertrou die Here. Ons vertrou die God vanmorgen. Woorde wat die Heere my gegee het om met jou te deel, is Godse woord, is die Pieter van Wyk se woord nie, dis Godse woord, en God praat vanmorgen met jou. 32 vers 10, Psalm 32 vers 10, is jy dan? Dan maak ek soos my klein sienkie maak, hy sê, vers 7, op plek het my in die kerk, is dit my opa, vers 7, dat sê ek my enige vers wees, amper denk my die selfe doen as hy, Psalm 32, is jy dan? Ek gaan jou geleentheid gee om so toe te gaan, want ek gaan God vertrou vanmorgen om 'n wonderwerk vir jou te gee. Amen. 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 Wie vir julle weet, ons is baie lief vir julle. Ek en my vrou is baie lief vir julle. Wie vir julle weet? Amen. En weet jy wat, as jy swaar kry, kry ons ook swaar. Want ons wil hê jy moet swaar kry. Ons wil hê jy moet die Here vertrou met alles wat in jou is en dat die Here vir jou sal gee wat jy nodig het om staande te bly. En ek sê weer, broer en suster, dit gaan nie altyd oor brood en melk en chocolates en soetjies en goud en silwer nie. Dit gaan baie keer net oor krag om staande te bly in hierdie helse lewe wat ons lewe. Dis baie keer net al waarvan ons gaan moet het. Hoor wat maak hulle net om hier in Afrikaans op adverteer het, nou is die hel ons in Suid-Afrika. Nou sê hy rasis, en nou sê hy dit, en nou sê hy die, en nou sê hy daar. Tegen die dag gaan hulle nog sê, die Bybel mag geen Afrikaans wees nie. Ek het ervoor nie oorvluit dat hulle die Bybel in die wereld, Rome, wil onwettig laat verklaar. Ons is jou pad na pad nie toe die mense. Ons is op pad na die eindes van tye toe. Ons is op pad na die bittere einde toe. En as die Heere ons nie gaan help nie, gaan ons dit nie waag nie. Jy moet vanmorgen leer om op God te vertrou. Halleluja. Psalm 32 is jy daar?
Ek was so 'n klaar te maak. Vers 10. Lees dit saam met my. Lees dit sommer hardop saam met my. Lees dit hardop dat jy dit hoor, want geloof kom deur die gehoor. Kom ons lees dit hard en duidelik saam. Die goddelose het baie smarte, maar hy wat op die Here vertrou met goeie tederheid sal hy met goede tierenheid sal die Heere jou omring. Is dit tyd om die Heere te vertrou? Psalm 125, bly saam met ek, bly met hand op saam met my lees, is geen sonde nie hoor. Dan bly die sestiende in die synagoge vanmorgen en moes jy hand op lees. Laie jare gelede, ry met ou Volkswagen, dus ek het een beroep na gemeente toe in die Westrand, en ek ry met jou kombiekie, baie die mense op die bidiere, en die stem van die Heer kom na vir my toe, en hy sê vir Pieter, sal jy nog in my glo op jou sterk weet? Yes, hy woord het my geruk. Sê, wat is dit nou? Hy sê, sal jy nog glo op jou sterk weet? En ek waak vanavond, en vanochtend hier stap, kan ek weet hoe kom die Heer my dit gevra. Misschien moet iemand dit hoor, dat jy daar ook kan nader, dat ek sê wat die Heer my gevra. Is jy dit Psalm 125? Lees hand op saam met my, hoeveel bedevaars lied te lees, en lees dit die rest. Die wat op die Heer, ek sal lees, graad jy kies, kom nou raak. Juffrou, waar is jy? Kom ons lees weer saam. Die wat op die Heer vertrou, is soos die berg Sion, wat nie wankel nie, maar bly tot Sion. En nie of julle dit weet nie, maar die profetiese taal, as die profete praat van Sion, praat hulle van die hemel. Amen. Satan het ook enig probeer, toe hy Lucifer was, het hy enig probeer om die hemel te ontseer en te skud met sy rebellie, toe hy sy oor uitvee, toe sy uit die hemel het gesmit. Godse koninkryk wil ewig staan, en so sal jy ewig bly staan, as jy net van vandag op die Here vertrou. En ek amen kry. Ok, kom ons maak klaar. Spreuke 16. Sê daar? Amen. Gaan ons lees. Met saam lees, watch out. Ok, ek lees vers 20. Wie is saam met my? Wie ag gee op die woord, sal die goeie vind. Amen. Halleluja. Halleluja. Wie ag gee op die woord, sal die goeie vind. Amen. En ons lees verder. En hy wat op die Here vertrou is gelukkig. Dis hoekom ek dadelik kon sien, dis 'n paar ouens verlore wat glad nie op die Here vertrou nie. Nie gelukkig toe hulle inkom nie. Nou smaai hulle, nou wil hulle probeer voorsien, ek is alraai. Amen. Ek wil net hier die skrifte lees, hoef nie saam met te lees, want hier is 'n dinamiese woord. Hy sê, wie ag gee op die woord? Amen. Hy sê, wie ag gee op die woord, sal die goeie vind. As jy nie goed in jou lewe het, en ek praat nie van positief, en ek praat van die goeie, as jy nie die goeie in jou lewe het nie, is dit tyd vir jou om ag te gee op die woord van die Here. Amen. En dan sê, hy wat op die Here vertrou, is gelukkig. Amen. Prys God. Prys die Here vir daai kind. Ok, Spreuke 29. Spreuke 29.
Hierdie is een van die belangrikste beloftes wat die Here my gegee het. Dit is ook wat gevra, kom ons lees dit saam. Amen, is baie belangrik. As jy op ongeluk jou Bybel by die huis gegeet het, en jy het hom nie vanmorgen hier nie, kry maar die skrifte by iemand wat hulle Bybel wel eens laat het. Amen. Want ek wil nie met die Bybel in die skrifte huis te vat, op jou lesenaar, op jou computerskerm, plak, speel, maak die saak waar jy is nie, onthou vandagse woord. Amen. Amen. Nou die woensdag gaan die aankom, dan sien jou weer nie meer gelukkig nie. Amen. En as jy nie bid hier toe kom, dan gaan ek weer nie sien gelukkig. En dit is nie amen. Dit is gelukkig van mense kom bid hier toe. Jy was ook waar die oor Petro en waar die oor en waar die oor die lokasie waar die moet rij en waar die oor hulle is nie gelukkig nie. Natuurlijk preek ek nie vir julle, dis nie vir julle bedoel, dis vir julle bereikse vir hulle nie dit gesê. Ach, julle moet my, so die maand het sê, ek sê altijd my vrou, just have to love me. That's all. Amen. Julle moet my maar net verdra. Want of jy my nou like of nie, sê jy moet wel gaan, ek is op wat soos, die deel van ons spreker, en ek gaan in en nou nie, sê jy moet my maar like vermoor. Amen. Want as jy my nie like in die hemel is, want ek is op wat soos toe. Halleluja! Ok, hier is een van die belangrijkste skrifte wat die Heer vir my gegeet om vanmorgen vir jou te geen, met baie mooi luister nou, hier is baie belangrijk. Ek lees vers 25. Die vrees vir een mens span een stuk. En by ons mooi woord, is dit die vrees van een mens, dit is die vrees vir een mens. Geskep vanmorgen, kinders van die Heer. Wie vir julle het moed geskep, sê vir julle handen, want ons sê dit allemaal moed geskep. Hoor ek al vir jou sê, God het vanmorgen met my gepraat, man. En die Heer wat jy moet vanmorgen net moed skep en weet, die Heer sal jou nie in die steek laat nie. Jy moet net nie nou ophou nie. Ek sit vanmorgen en ek skryf hierdie een sinnetjie neer, ek sê vertrou op God. Moet net nie ophou nie. Moet nie vandag ophou die Heer vertrou nie. En ek weet nie sê makkelijk nie, moet nie dink ek sê vir jou iets wat makkelijk is vanmorgen nie, moet nie dink ek kom na jou toe vanmorgen sê, weet jou, toe trombeer is easy nie. Hey, jy, is betek jou sweet, broer. Is betek jou sweet. Betek jou sweet. Trombeer, ek wil twee verse met jou deel, en dan wil ek afsluit vanmorgen. Die Bybel sê, Jeremia 17 vers 7, die volgende. Geseën is die man wat op die Heere vertrou. Kom kyk gauw vir my, ek probeer dit vir jou sê, ek gaan nie oor geld neem. Ek gaan oor jou geloof, en jou sterkte, en jou kracht in die Heere. Maar wie van julle weet, jy kan sonder geld hemel toe gaan. En wie van julle weet, jy kan met geld hel toe gaan. Amen. So, dit gaan nie oor nie. Dit gaan oor baie ander dinge. Dit gaan oor geloof. Dit gaan oor, as hulle AK 47 in jou kop druk en sê, verloon God of skiet jou. Al vlieg net een virus deur van Hong Kong af. Hy is nog nie eens hier nie, as ons allemaal wat laat al. Ja, is dit nie maar? Amen. Dit hier die winter, broer, hier kom maar. Chinese virus. N1H12 kwadraat, hy kom hier nie aan. Dat is ons allemaal wat klaar van. Hierdie is meer as dit jy, wie van die verstand het vanmorgen. Ek wil het sê, want jy kan gelukkig wees, al het jy die geld. Jy kan een oorwinnaar wees, al het jy die brood in jou huis. Jy kan die heerlijkheid van die Here draal, het jou vrou jou verkoop vir iemand anders sê. Jy kan baie dinge draal. Al het jy die enige iets. God sê, jy met vertrouw sal jy gelukkig wees. En ek breng het vanmorgen, weet jy wat ongelukkig is vanmorgen, vertrouw die Heer, die sal gelukkig. Geseën is die man en die vrou wat op die Heer vertrouw. En wie sy vertrouw die Heer is. Want hy of sy sal wees soos een boom wat by die water geplant is.
en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrede as daar net te kom nie. Weet jy wat ek gesien van hierdie bome in ons tuin hierso? Ek staan nou die dag en kyk na die bome en as die water nie dit reën nie, dis ons so dankbaar is vir die reën van die afgelope 24 uur. Daar sien hierdie daar's niks nie, maar daai boom op die regte tyd kom al blare uit. En die son brand die gras mos dood. Maar die boom se blare bly groen. Dit bly groen. Omdat hy wortel geskiet het, baie dieper as wat gras. En as jy die Here vertrou, sal jy wees soos 'n boom en sy wortels uitskiet by die stroom. Halleluja. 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 Ja, is wonderlik, is dit nie waar? En sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees as daar hitte kom nie. Maar sy plant bly groen en in 'n jaar van droogte daar is 1 miljoen WhatsApps en SMS'e gestuur ons met bid vir die droogte in die Karoo. Hulle vertrou op die mense gebede. Plaas jy net 'n ding deurstuur en sê kom ons almal vertrou op God. Kom ons lees verder. Hy sê en in die jaar van droogte is hy nie besorg nie en hy hou nie op om vrugte te dra nie. Is dit nie wonderlik nie? Ek wil vrugte dra. Iemand stuur my uit Durban uit een boodskap gister, hulle sê vir my, is dit reg as ek sê, dat as jy in die gees van die Here gedoop word of vervul word, is die eerste ding wat jy kry, die vrug van die gees. Ek sê vir hom, die Bybel sê in Romeine 5 vers 5, want God het sy liefde in ons hart uitgestort, deur die Heilige Gees wat in ons woon. So jy is reg sê, die eerste ding wat jy kry, as jy gevul word met die Heilige Gees, is nommer 1, liefde, en daarna die vrugte wat gepaard van ons liefde. Amen. En die Bybel sê, as ek op die Here vertrou, sal ek vrugte dra, al is daar hitte om my. En ek wil afsluit vanmorgen, ek wil vanmorgen vir jou sê, geliefde, kom ons vertrou op God, en ek amen kry. Amen. Kom ons vertrou, op God, kom ons vra die Here vanmorgen om ons te help. Ek wat voor jou staan vanmorgen, ek vertrou God vir jou. My mooie woord dit vanmorgen sê, ek vertrou dat God vir jou vanmorgen iets gaan doen. Nummer 2, ek vertrou God vir die grootste, krachtigste herlewing van alle tye in hierdie tabernakel. Vanuit hierdie tabernakel gaan God vir die wereld wys, hy steeds God in ons midde. Kan ek al die kry? Ek wil jy moet vanmorgen dit nie ligtelik opneem nie. Die Heer het gesê, my kind, vertrou my. Vertrou my, vertrou my. Kom ons bid saam. Vader, ek het my beste probeer om hierdie woord oor te dra soos U dit aan my gegee. Heer, U het gesê vanmorgen deur tale, profesieë en uitlegte dat U ons geroep het en U ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat. En Heer, ek weet vanmorgen sit hier man en vrou wat sukkel, Heer, hulle sukkel om to make ends meet, hulle sukkel om deur te kom, hulle sukkel om staande te bly onder druk, hulle sukkel om versoeking deur te staan en teen te staan, hulle sukkel vanmorgen, Heer. Ek weet vanmorgen vir my gesê en vir hulle om sê, vertrou my, ek is die Heer, jou God. Vertrou my. Vertrou my met jou hart. Vertrou my met jou lewe. Vertrou my met alles wat binnen jou is en ek sal jou nie begewe, jou nie verlaat en jou ooit verraai nie. Halleluja, halleluja. Weet jy wat my sê, Heere my nou, bly in jou oor sy syd as het lief. Is iemand vanmorgen in die tabernakel wat nie hulle harte wil oopmaak nie, want hulle is bang, die Heere gaan hulle nie help nie. Hulle is bang, as hulle harte oopmaak, dat hulle verwerp sal word. Hulle is eindelijk skaam oor dit. Maar dis reg, is geen probleem nie. Die Heere wil het, is jy, wat die Heere moet vertrou vanmorgen. Vertrou, vertrou, vertrou in die diepste van jou hart. En God sal jou baie vir jou gelyk maak. Ek wil vanmorgen baie speciale uitnodiging maak. Ek wil vanmorgen in 'n 2 uitnodiging, soos mag hulle dit alles in 1 doen.
vanmorgen uitnodig gemaak aan elke man en vrou en seun en dogter in hierdie tabernakel wat sukkel om die Here te vertrou. Wat sukkel om God te vertrou, wat altyd 'n plan B in hulle lewe het, wat altyd 'n agterdeur het, wat altyd as dit nie werk nie, dan beter dan ek het nog hierdie persoon of hierdie wat ook al. En nou word uitnodig gemaak aan elkeen wat vanmorgen wil sê, Here, ek wil van vandag af my God vertrou met alles wat ek het. En dan word spesiaal, daar die persoon, persone, wat in hulle harte voel, hulle kan nie als vir die Here gee, dit is bang, is kalm, is te seer. Ek wil jy sê, dat jylle moet voorkom staan, dat ons weer kan bid. Want ek vertrou God, vir jou vandag, in Jesus naam. Amen en amen. Elke man en vrou, wat in hulle harte voel, Here, ek wil my hart met die deel, ons tot op dag van dag toe, skaam op bang, kom jy eers uit. Die rest kom uit vanmorgen, kom praat met die Here, kom gee jou hart, jou lewe, jou siel vir God. En God het die hart van die mens raak gesien, van die seer, van die spier. Dit is groot geneesing wat plaas vind in die vrou se hart. En broer, jy kan op my voorkom staan, as ek blief, nie skaam wees nie. Omstaan jy om my voor, voor ek bid vir die drie vrouwe. Omstaan vir die vrouwe. Amen. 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 God sal hierdie van jou vergeet, jy hoor. Amen. God sal hierdie van jou vergeet. Amen. Want God hoop nie so by jou hart. Hy is die Heer. Jylle wat in die bank was, ons steek ons handen uit, jylle wat hier voorstaan, van al die deelkies hier wat hier voorstaan. Vader, kom vanmorgen na my God toe, die God wat vanmorgen kom praat, die God wat nooit misvat, die God wat elke hart van elke mens, elke vrou en elke man deursoek. Die hart wat so seer is, wat so toe is en toegemaak is en gesê ek sal nie vertrou nie. Nie weer sal ek my hand gee om so vernedering, bitter en seer te kry nie. Lang kans plak en gevraag op God om in die lees. Nie weer nie. Die Heer sê, my dochter vertrou my. Vertrou my. Ek sê my. Vader, kom vanmorgen bid op die naam van Jesus Christus die Here. Dat u vanmorgen hierdie hart in die hand sal neem in die naam van Jesus. Dat u vanmorgen deur die krag van die Heilige Gees hierdie harte sal gesond maak. En dat hierdie harte gevul sal word met die liefde van Jesus Christus. En dat hulle vanmorgen hulle innerlijke wese sal oopmaak vir God en God alleen. En dat die Here vanmorgen sal wonderbaarlik sal doen. Want hulle vertrou nou op die Here, die God van die hemel en die aarde. Halleluja. Kan ons die Here prys vir die Here van die Heilige Gees. Halleluja, kom ons prijs die Heere en die werking van die Heilige Geest. Gaan ons as 'n gemeente God vertrou dat die grootste wonderwerk en herlewing ooit in Suid-Afrika. Kan ek 'n amen kry? En ons die Here so lank vertrou en prys daarvoor. Ek vertrou dat die goeie werk wat God vanmorgen in elkeen van julle begin het,
hy dit sal volëindig tot op die dag van Christus. Ontvang die seën van die Here. En nou mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefdevolle gemeenskap van die Heilige Gees sy en bly met die almal van nou af tot in alle ewigheid. En dat ons almal as 'n gemeente soos een man die Here sal vertrou tot op die bittere einde toe. En die volk van die Here sê amen. Amen. Halleluja. Soekers het vrouw nie haastig wees, hy is in die drinke koppie thee saam met ons, leer ons ken, ons is rechtig nie so slecht as die korant te sê nie, ons is in die brief allemaal. Nou, my, ek ontwis, hulle, like jou, en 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 hulle